Dit is te ver, die klank gaan te swak wees. Ja, sy gaan te Ons sit liewer hier langs jou. Sy het 'n klomp instrumente altyd vir my goed bestel en sy het dit al meer en meer uitgebrei. Maar ek het net op bestelling gewerk. Wat die mense wou gehad het, my huis versiering op my galery. Daar waar ek gebly het in Hazelwood. So die mense het gekom, het gesien, bestel, gekoop, en word of mouth het naderhand 'n groot besigheid geword. En so het ek ook maar my eie skilderytjies so goed gemaak. En nou ja, toe trek ek nou hier na Walvis aftreeoord toe waar ek nie 'n pottebakkers-oond kan saamvat. Daar is nie 'n drievoudige krag daar nie. Maar ek gaan nou vir my hierdie porseleinklei maak wat jy self kan maak, wat nie 'n pottebakkersklei is wat na 'n pottebakkersoond toe moet gaan nie. Dat soort van self, maar ek word ook kliphard, so ek kan nog altyd my goedjies so vervaardig op die Baie mooi. Die oomblik is maar nog bietjie vreemd daar waar ek nou bly. Ek moet maar mooi my voete vind. Gelukkig vir die stel leer ken daar. Dan help dit. So dan sal ek weer goeders maak. Ek het nog 'n paar goed stellings vir die skilderye vir mense wat ek gaan maak. So daarmee is ek besig. So my groot ding is pottebakkery om 'n klas te gee daar. Oggendklas en Ek het. aandklas. Baie dankie. En ek het